Baie dankie Willem en goeie naam. Dis so lekker om weer saam met julle te wees. Ek was so beïndruk. Ek het regtig laasweek so geniet. Ek besef, jy weet, ons moet dadelik begin, jy weet, want ek weet daar is ons vrae en daar is opgewondenheid en ek wil werklik vir julle sê, dit is vir my so lekker om by julle hier te wees en julle deelname in die klas waardeer ek ontsettend baie. Dit is vir my regtig waar dit is soos vars bries wat oor my, dit is so lekker, dat mense, ek sien die passie wat jylle het, partykeer dink jy, jy is die enigste ou wat die passie het vir die vreemde, weird, goed, en dan praat jy met mense soos jylle, dan kom ek achter, maar ek is ook nie alleen in dit nie. So, kom ons skop af, laat ek net eers gegou van laas week, omdat jylle soveel so verskrikkelijk baie vraag gevra het, het ons nie alles gedoen wat ons moest doen nie, en het ons nie by die tekste uitgekom nie, en ek wil begin by die tekste. Ons het laas keer, toe het ek wel vir julle vertel van die martelaarskap van Paulus, kan julle onthou, sy kop word op afgekap en die melk spuit uit. Wat interessant is, is, wanneer ons kyk na hierdie kernfigure van die Nuwe Testament, soos Jesus en Paulus, dan sien ons daar is baie gapings in hulle lewe. Een van die goed byvoorbeeld van Jesus, het jy nie al ooit gewonder dat jy meer wil weet oor Jesus' kinderlewe? Jy weet, ons lees eintlik so min daarvan, jy lees bykie daarvan in die evangelies, maar ek meen jy lees byvoorbeeld ook dat Jesus en sy familie Egypte toe gegaan het vir 'n lang ruk, maar nou wonder, jy weet, Egypte is 'n interessante plek, en jy wonder wat het in Egypte gebeur? Jy weet, en natuurlijk daar tradities ontwikkel. So, na die Nuwe Testament, net soos wat ek en jy vraag het oor Jesus' kinderlewe, oor Jesus' geboorte, en jy meer inlichting wil hê, so het die eerste Christene ook gevra vir meer inlichting. Hulle wil ook weet, hoe was Jesus as 'n baba en as 'n kind. En natuurlijk, as daar vraag is na hierdie goed, word dit ook voorsien. Vooral in die antieke tyd, so wat ons nou vind is na die Nuwe Testament, ontwikkel daar verdere tradities, wat hierdie gapings in die lewe van Jesus en Paulus, byvoorbeeld, soos ons nou gesien het, laasweek met die martelaarskap van Paulus, ontwikkel daar tradities, wat hierdie inligting probeer vul, wat hierdie inligting vir mense probeer gee. Of dit waar is of nie, weet ons nie. En ek is eintlik al verby die punt waar ek vra, het hierdie goed regtig gebeur of nie? Want dis a vraag wat jy nie altyd kan beantwoord nie. Ek probeer eerder, iets kan waar wees, sonder dat het histories of feitelik is. Nee, maak dit sin vir julle nie. 'N story kan waar wees, sonder om feitelik of geskiedkundig te wees. So ek vra altyd, wat sê hierdie stories van my, wat vertel hierdie stories my, van hoe die vroeë Christene gedink het? Okay, so dit is my interessant. Nou, een van die interessante goed wat ons in die Nuwe Testament lees, een van die mees kontroversiële en radikale idees wat ons in die Nuwe Testament kry oor Jesus en is natuurlik Jesus' geboorte. Nee, wat is die kontroversiële idee agter Jesus' geboorte? Hy word gebore uit 'n maagd. Goed, maar nou die vraag is, wat beteken dit? Hoe dit gebeur? Hoe werk dit? Die interessante ding van die vroeë Christendom en eintlik ook in die Judaïsme is, wat is maagdelikheid byvoorbeeld? Ons neem aan, maagdelikheid impliseer iemand het nie seksuele geslagsgemeenskap gehad nie. Ons neem aan. Maar jy moet nie daai selfe aanname maak vir die antieke wereld nie, want byvoorbeeld daar is mense in die antieke wereld wat gesê het maagdelikheid word bepaal deur dit. Maar dan was daar ook 'n ander sienswyse wat gesê het, as jy jou maagdelikheid verloor, gaan dit oor die oopmaak van die baarmoeder. So dat, jy weet, so die klem is dan op die baarmoeder. En dat 'n maagd word deur sekere groepe in die vroeë Christendom gesien as iemand, nie iemand wat noodwendig nog nie seksuele geslagsgemeenskap gehad het nie, maar iemand wat nog nie kinders gehad het nie. Weet, so dis interessant hoe daar verskillende sienswyses oor maagdelikheid ook is. Die sienswyse wat die in die vroeë Christendom gedomineer het
oor Jesus en oor sy maagdelike geboorte, en dit is tot vandag toe offisiële lering in die katolieke kerk, soos julle dit weet, dalk weet, is dat Maria was 'n maagd voor die geboorte van Jesus, gedurende die geboorte van Jesus, maar ook na die geboorte van Jesus, en dat sy het nie, sy was 'n maagd na Jesus' geboorte deurlopen. Natuurlik, die eerste vraag van ons mense vra, maar wat dan nou van Jesus' se boeties? Nee, en die traditie sê nie, hulle was stiefbroers gewees. So dis interessant, dit is hoe die traditie dit, maar hoekom is dit belangrik, want Maria se maagdelikheid moet ek sê altyd in Engels, intact bly. Dit is 'n baie belangrike ding, so ek weet nie of jy besef het, dat in die vroeë Christendom, het dit nie net gegaan oor Maria wat 'n maagd is, toe Jesus verwek is nie, maar ook na Jesus' geboorte, moes Maria se maagdelikheid. En dit is 'n idee wat baie vroeg is. En ons vind dit in die eerste idee waar dit geartikuleer word in die proto-evangelie van Jakobus. Nou Willem het gepraat van die Nuwe Testament apokriewe, 'n baie goeie boek. As jy hierdie goed wil lees in Afrikaans, is natuurlik hierdie wat Jan, twee baie goeie vriende van my, Jan van der Walt en François Tolmie, het dit vertaal, Ou en Nuwe Testament apokriewe. Die Ou Testament apokriewe kan jy redelik maklik kry in Afrikaans, die Nuwe Afrikaanse Bybel het ook die Ou Testamentiese apokriewe. Tegnies gesproke is daar nie Nuwe Testament apokriewe nie, daar bestaan nie so ding nie. Apokriewe het 'n bepaalde betekenis gekry in die vroeë kerk, en ons praat wel vandag van Nuwe Testament apokriewe, maar die vroeë kerk het nooit gepraat van Nuwe Testament apokriewe nie. Hulle het gepraat van boeke wat verbode is, en van hierdie boeke was verbode, en oor ander boeke het hulle gepraat van boeke wat geskik was vir lering. Jy weet, maar hulle het nooit die woord apokryfos gebruik vir die Nuwe Testament tekst, en nie slegs vir die Ou Testament tekst, dit is interessant. Ja, maar jy kan hierdie is 'n baie oulike boek, wat jy kan kry vir die Ou en die Nuwe Testament apokryfe. Nou, ek het die een wat ek wil lees is van die proto-evangelie van Jakobus, dis laat tweede eeuw. So ons dink is hier so 180, miskien baie vroeg derde eeuw. Okay, so dis vroeg. En as ons hoofstuk 19 kry, dan sien ons iets daar, dan kan ons dit saam lees. Maria is in barensnood. Okay? En Josef gaan soek hulp. Okay, so Maria, maar sy is eintlik in barensnood nie, sy sit eintlik net daar, en sy is ver swanger, en hulle kry die idee, die kind gaan nou kom, maar sy kry eintlik nie geboortepyne nie. Dit is interessant, sy kry nie geboortepyne nie. Okay? So die tekst sê, toe het Josef 'n vrou gekry, wat op pad af was van die berge se kant af. Dit is nou natuurlijk in Bethlehem, nie? Hy het haar saam met hom geneem, en vir gesê, Maria is verloof van my. Sy is in die tempel groot gemaak, en die proto-evangelie van Jakobus, wil ek nie dit sê, is eintlik 'n tipe van 'n biografie oor Maria. Okay. En hierdie idee dat sy is in die tempel groot gemaak, baie soos van die profete, daar is baie ooreenkomste byvoorbeeld met Samuel, van die Ou Testament en Maria, dis 'n baie interessante ding. Maar in geval, sy is in die tempel groot gemaak, en is swanger deur die Heilige Gees. Die vrou het saam met hom gegaan. Toe hulle by die grot aankom, het daar 'n donker wolk oor die grot gehang. Nee, die wolk is natuurlijk 'n simbool van God se teenwoordigheid. Die vrou wat met die geboorte moes help, het uitgeroep, vandag is vir my 'n wonderlike dag, want ek sien 'n wonderlike ding. Die een wat Israel gaan verlos, word gebore. Toe het die wolk dadelijk verdwyn en 'n helder lig het in die grot verskyn. Kan julle sien daai temas van donkerte en lig, vind ons hier sal ook en die wolk en die lig is ook natuurlijk bietjie simbolies van die lig wat in die wêreld inkom. Dis amper soos 'n klein skepingsverhaaltjie, jy weet, 'n meta-skepingsverhaaltjie, dink ek, in die tekst. So helder dat 'n mens nie daarna kon kyk nie. Die lig het vir 'n kort tydjie geskyn en verdwyn toe die kind gebore is. Die kind het gegaan en aan sy ma Maria se bors gaan drink. So kan jy onmiddellik sien,
daar is nie geboortepyne nie, daar is niks wat gebeur nie, wat is daar? Een lig. Die kind het gegaan, dadelijk gegaan en aan sy ma se bors gaan drink. Nou, hoe gaan 'n klein pasgebore baba? So ons kry dalk die idee dat Jesus is groot gebore amper, nie volwasse gebore nie, maar hy het bietjie meer vaardighede as jou gewone pasgebore babietjie, nê. Die vrou wat kom help het met die geboorte het uitgeroep, wat 'n wonderlike dag, dit was iets wat ek nog nooit van tevore gesien het nie. Die idee wat jy ook agter die kry, net voor ek nou aangaan, natuurlik is daar's ook nie, en hierdie is 'n debat wat later in die vroeë Christendom voortgegaan het, met iemand, veral soos met skrywer soos Tertullianus, waar hulle gesê het, toe Jesus gebore is, was daar ook geen vloeistowwe betrokke gewees nie, daar was geen, julle weet in die Joodse traditie is geboorte 'n geweldige onrein gebeurtenis, nê. Julle weet, 'n vrou, as dit 'n dogtertjie is, is sy vir 80 dae onrein, nê. 80 dae, seentjie 40 dae. Jy weet, so geboorte maak jou baie, baie onrein. En selfs een van die vroeg-christelike skrywers, Tertullianus, wat nie 'n Jood was nie. Hy was 'n prokureur. Jy weet, hy het gesê die baarmoeder is 'n rioolstelsel, 'n sewer van waaruit die mens kom. Jy weet, wat iets praat van hoe hierdie jy weet, onthou, in die vroeë Christendom word seksuele omgang en geboorte en voortplanting geassosieer met die sonde, nê? Want dit, hulle vat dit terug na die skepingsverhaal, so storie toe, dat voortplanting, die manier hoe voortplanting nou gebeur, is 'n gevolg van die sonde. Hulle het gesê, dat as daar nie sonde was nie, dan sou God ons ook vermenigvuldig het, want daar is die opdrag, wees vrugbaar, nê? Maar hulle sê, dit sou gebeur het soos wat hy die engele vermenigvuldig het, sonder seksuele omgang. Maar na sonde het jy nou seksuele omgang en lus en begeerte nodig. Nee. So daarom is daar hierdie assosiasie aan die een kant in die Joodse context met onreinheid met die geboorte, en in die Christelike context die assosiasie met sonde. Natuurlik, die manier hoe Jesus se geboorte hier uitgebeeld word, beteken hy is vrygestel van al daai goed. En sy geboorte is rein. Dis, hy valt net daar, woeps, daar is hy. Dis interessant. So dit speel bietjie in op die kulturele context en die idee dat Jesus eintlik 'n rein geboorte gehad het. Ons sou nooit gedink het aan hierdie goed nie, nee, maar die idee dat jy verwek word deur die Heilige Gees en dat dit 'n so tipe geboorte was vir die vroeë Christene belangrik. Daar was ander vroeë Christelike skrywers natuurlik wat gesê het Jesus is gebore net soos ons almal. Hy is nie op hierdie wyse so wonderbaarlik gebore nie. Hy is gebore in bloed en vrugwater, net soos ons allemaal. So dit was 'n interessante debat wat in die vroeë Christendom gewoed het, oor het Jesus 'n normale geboorte gehad, soos ons allemaal, of het hy 'n wonderbaarlike geboorte gehad. Hierdie tekst sê natuurlijk, dis wonderbaarlik. Nou, dis interessant wat ons verder lees, sy het uit die grot uitgegaan, dis nou hierdie vrou, en Salome het haar raak geloop. Sy het vir Salome gesê, Salome, ek moet jou van iets vertel wat ek nog nooit van tevore gesien het nie. 'N maagd het 'n baba gehad. Iets wat vir 'n vrou nie moontlik is nie. So kan julle sien, daar is hierdie idee dat Jesus nie Maria se maagdelikheid van haar vat nie. Hy beroof haar nie van haar maagdelikheid deur die geboorte nie. Nee, dit was vir hulle belangrik. Maar Salome het gesê, ek sweer, hy het geautokorrek daar, ek sweer, so waar as die Here my God lewe, as ek nie my eie vinger gebruik en self voel dat sy nog 'n maagd is nie, sal ek nooit glo dat 'n maagd 'n kind gehad het nie. So hierdie Salome wil haar maagdelikheid gaan toets. Julle weet, dis 'n verskriklike praktyk wat veral in ons land nog baie groot is, nie? Hierdie maagdelikheidstoetse, veral in Afrika kultuur, is dit 'n groot ding, en in die antieke kultuur was dit ook 'n groot ding. Dis 'n groot debat, dis 'n groot kulturele en antropologiese debat, want hoe kan jy regtig bepaal of iemand 'n maagd is? Dit is nie so eenvoudig as net 'n biologiese check nie. Ja. Maar hier sien ons, sy wil nou gaan kyk. Dit laat jou 'n bietjie dink aan wat? Van Salome wat sê, ek glo nie, sy, precies, nee,
Thomas. Dit laat jou onmiddellik dink aan ongelowige Thomas, ongelowige Salome, wat met hulle vinger in die wond van Jesus wil gaan, met hulle vinger letterlik wil gaan kyk of Maria nog gemaagd is, nê. Salome, en nou soos by hoofstuk 20, Salome het in die grot ingegaan en haar reg gemaak. Sy het Maria se maagdelikheid met haar vinger getoets, maar, omdat sy op die manier die lewende God getart het, het sy skielik hard geskreeu, kyk, my hand is deur vuur verbrand en het val af. Sy het dadelijk tot die Here gebid. Skielik het 'n engel van die Here voor Salome gestaan en van gesê, die Here God het jou gebed verhoor, gaan vat daar aan die kind, hy sal jou gesond maak. Salome het so gemaak, sy het gesond geword toe sy voor die kind kniel en hom vereer, toe is sy weg uit die grot uit. Dis 'n interessante story, kan julle sien hoe het die vroeë Christene hierdie verborgenhede rondom Jesus se kinderlewe en sy geboorte nou in hierdie geval en natuurlik Maria se agtergrond ingevul. Ons het ek dink in die protestantse beweging het ons die probleem dat ons nie genoeg dink ek klem op Maria sit nie. En waarskynlik omdat ons voel katolieke te veel klem op Maria sit. En dit is dalk waar. Jy weet, dit hang af hoe jy dit wil sien. Maar om ook Maria bietjie te ignoreer, is dalk ook nie, dink ek, teologies die regte ding om te doen nie. Maar dis 'n gesprek vir 'n ander dag. Okay. So dis nou die geboorte van Jesus. Okay. Hier kom die vraag nou, jy sien. Sorry, daar was 'n vraag daar en dan gaan ek hier so weer. Sorry, daar jy hand was eerste op, sorry. Precies. En soos ek sê, dit speel in op die antieke idee van waar of fisiologies, waar plaas ons maagdelikheid fisiologies? In die vagina of in die baarmoeder? Nee. Dit was 'n debat ook in die antieke tyd. Die idee dat die baarmoeder oopgaan is 'n oud-testamentiese idee natuurlik, nee Willem. Jy weet dat die haar baarmoeder, een manier om te sê in die Ou Testament, die vrou was 'n maagd, is een manier om het te sê, is haar baarmoeder is toe. Nee. Of onvrugbaar, is die baarmoeder is gesluit. Closed wombs, nee. Haar baarmoeder is gesluit. En dit is 'n interessante idee ook, wat jy daar het. So, nee, absoluut. Ja, hier was... Ja, dit is nooit een mooie story met die feite gaan door mekaar. Dit is een mooie story. En ja. Die feite van daai jare, ek ben nog nooit so geboorte ja. Gehad, Ja. Die wiskielik is so gebond ja. Die plaas en hoe moet jy dit nou weergeef ja. Met dit wat hulle ja. Natuurlijk was wat ja. Hulle bekend was. Precies. So, en ek ben dit wat vir my hier uitstaan, maar die woord grot en stal, hoekom, Ja, absoluut. Baie goeie vraag. As jy ooit, dit was 'n grot, het was nie 'n stal nie, maar die grot was gebruik as 'n stal. As jy ooit Israel toe gegaan het, is al van julle, Willem was nou al baie, obviously, maar ek meen, van julle wat al in Israel was, hulle vat jou altyd na Bethlehem toe, nee, en dan, ek vat ook die mense na Bethlehem toe, en dan, vat jou in hierdie, dit is interessant, dat daar was baie van hierdie grotte in die grond, en jy kan vandag nou na die grot toe gaan, in Bethlehem, kamstig, waar Jesus nou was, jy weet, waar Jesus gebore was, sê hulle, jy weet. Maar die idee in daai tyd wat ons dink is die grotte was gebruik in die winter om die diere in die aand, te beskut teen die koue, want jy weet, Jerusalem raak baie, baie koud, selfs in die, jy weet, maar in die winter, ek meen het sneeuw in Jerusalem. So in die winter raak het geweldig koud, so dan het hulle hierdie grotte diep in die grond, wel die diep nie, maar dis 'n grot in die grond, 'n gat in die grond, waar hulle die diere ingesit het, so die diere het daar gebly. Maar in die somertyd, waar was die diere, ons lees self, die herders was, op die open velde. So in die somer was die diere gewoonlik buite, want het was te warm in die grotte. En dan wat die grondeienaars gedoen het om 'n bietjie geld te maak, is hulle het die grotte 'n bietjie skoon gemaak en uitverhuur as 1-ster akkommodasie vir reisigers. Jy weet. So dit is beide. Dis 'n grot en 'n stal.
dis 'n grot en 'n stal. En jy weet die interessante ding wat jy altyd sien in die nativity, jy weet in die geboorte tonele van Jesus, daar's altyd 'n os en 'n esel. Jy het dit al gesien, nê. En die os en die esel verwys eintlik na 'n teks in Jesaja. Ek kan nou nie die presiese teks onthou nie. Ek kan hom soek waar hy sê die os getuig van my geregtigheid en die esel sal iets sê, maar daar's 'n teks in Jesaja wat 'n os en 'n esel het wat getuig van God. En dis hoekom jy altyd die os en die esel in die toneel het. Ekskuus, daar's 'n vraag en hierse vraag. Dit was amper so, jy weet dit is 'n ruimte uitgekerf in klip. Ons het van hierdie ander grotte gesien waar hulle sê die Christene kan dit, maar dis regtig onder die grond. Hierdie is ook eintlik half onder die grond, maar ja, hierdie was nou nie dalk nie soos dit. Dit was nie so diep, weet, en dalk so moeilik om in te kom nie. Hierdie is bietjie makliker om, want hulle moes die diere in en uit kry. Ja. Hier was 'n vraag. Ek wil net weet wat in Jakobus O, dit is baie interessant. Die gedagte is dat hierdie is Jakobus Jesus se broer. Dis die tradisie, maar natuurlik dis nie eintlik. Dit was nie eintlik, maar dit word geassosieer met die broer van Jesus wat die storie vertel. Ja. Goeie vraag, dankie vir dit. Ja. OK, wat verder dan nou, en dan as jy nou net so 'n bietjie meer wil weet oor die kinderlewe van Jesus, dan het ons ook die sogenaamde kindtydsevangelie van Thomas. Nou vertel dit bietjie meer van die kinderlewe van Jesus en volgens hierdie teks was Jesus 'n baie moeilike kind gewees en hy was nie die maklikste kind nie en is interessant, jy kom agter in die evangelies het Josef nie 'n groot rol nie, nê. Nee. Stem julle saam, Jesus dis interessant dat jy weet, een van ons kollegas van Tikkies, Andries van Aarde, het 'n boek geskryf, 'n baie, baie interessante boek. Die titel van die boek is Fatherless in Galilee, waar hy bietjie praat oor Jesus se belewenis as 'n seun, 'n jong Joodse seun, sonder pa. Want daar is die tradisie dat Josef vroeg dood gegaan het. Daar was die tradisie was dat Maria was baie jonk toe sy Jesus gehad het, en dit skoei met die antieke gebruik, julle weet, dogtertjies, die oomblik wat 'n dogtertjie kon menstrueer in die antieke tyd, dan kon sy trou. Meeste huwelike in die antieke tyd sou vandag gesien word as statutêre verkrachting, hoor. Nee. Ja, dit is die antieke wêreld, wat kan ons sê? Maar dan was daar die idee dat Josef eintlik baie ouer was en amper soos 'n vaderfiguur vir Maria was, maar dan ook vir Jesus. En daar's hierdie interessante spanning tussen Josef as Jesus se pa en God die Vader, nê, as Jesus se pa. En dis is nogal 'n interessante boek, weet, wat Prof Andries van Aarde geskryf het. En hy verwys na hierdie kindheidstradisies. Dit is 'n studie oor hierdie kind, ook deel van dit is hierdie kindheidstradisies. En dis interessant, byvoorbeeld, jy sien aan een kant, Jesus byvoorbeeld maak kinders dood. Hy maak boelies dood. In hierdie kindheidsevangelie, byvoorbeeld in kindheidsevangelie van Thomas hoofstuk 3. Ek het dit nou nie op die skerm nie, ek is jammer, maar ek het dit hier in, so as jy net saam met my luister, dan sê dit, Annas die skrifgeleerde het 'n seun gehad. Die seun het daar by Jesus gestaan en 'n wilgertak gevat en die water laat wegloop wat Jesus opgedam het. Dit Jesus het klein modderpoeletjies gemaak. Toe kom hierdie boelie en hy breek hierdie dammetjies. As jy nou dink bullying in vandag, nê. Toe Jesus sien wat gebeur het, het hy kwaad geword en vir hom gesê, jou slegte goddelose domkop. Die poeletjies met die water het jou mos niks gedoen nie. Vanaf sal jy ook soos 'n boom opdroog. Jy sal nooit blare of 'n wortel of vrugte hê nie. Die kind het onmiddellik weggedroog. Jesus is daar weg en terug na Josef se huis toe. Die ouers van die kind wat weggedroog het hom weggedra, hartseer, omdat hy so jonk was. Hulle het hom tot by Josef gebring en hom verwyd. Kyk watter soort kind het jy, kyk wat het hy aangevang. Laat jou 'n bietjie dink aan die, wat laat dit jou ook dink aan hierdie storie? Wat het ook weggedroog? Die vyeboom, nê.
Daar is aan die een kant hierdie spanning van hoe hulle kinders gesien het in die antieke tyd, en jy sien het vooral later in die Christendom, dat kinders het nie beheer oor hulle emosies nie. En tot die mate is, daar is baie waarheid in dit, nie. Maar jy weet, die beheer van die emosies was 'n baie belangrike diskurs in die antieke wereld en vooral in die vroeë Christendom. Jy moes jou emosies kon beheer. Dis vooral wat jou 'n man gemaak het. Jy weet, manlikheid was 'n groot ding gewees en die beheer van die emosies was belangrik daar. Hulle het ook gesê, vrouens, weet, mans moes hulle emosies ten volle beheer. Vrouens was geneig om nie dit te kan doen nie en kinders kon nie. En dis baie interessant dat later nou met Augustinus, dis nou in die 4de en die 5de eeuw, het Augustinus gesê, kinders word gebore met sonde, in sonde, jy weet, en sy redenasie daarvan was, kyk hoe, jy weet, hy het nie eintlik 'n baie elaborate teologiese redenasie gehad nie, hy het gesê, kyk net hoe gaan kinders aan. Nou, ek moet vir jou sê, ek het altyd gedink, ag Augustinus, jy praat soveel nonsens, tot ek kinders gekry het. En, klein kindertjies, jy weet, as jy weet, hulle is nie makkelijk nie hoor, klein kindertjies is moeilik, ek sê nou nie, Augustinus was reg nie, maar jy kan het verstaan, en ons sien hier, dat daar is ook hierdie, daar is ook hierdie probleem, bykie by Jesus, en dan kom Josef, en Josef spreek Jesus aan, so dat die tekst praat baie oor die konflik wat Jesus as 'n kind beleef, as 'n kind met mag en wat dinge doen en wat kennis het. Hy het 'n bietjie konflik met sy pa Josef, maar Josef het 'n positiewe teenwoordigheid in Jesus se lewe hê. Maar byvoorbeeld die Jesus se onderwysers. Jesus is onleerbaar. Jy weet, hy is 'n absolute delinquent, jy weet. In hierdie kindheidsevangelie van Thomas, want hy leer die onderwysers, jy weet, en een onderwyser na ander misluk net met Jesus, party vaar beter as ander. Ja, jy weet, en dan eindig die story natuurlik met Jesus wat leer in die tempel. So dis net 'n klein vensterkie in hoe die vroeë Christene hierdie gapings probeer aanspreek in die vroeë Christendom. Ok, so dit was nou eintlik, ons is nou eintlik klaar met laas week. Hierdie week, as ons nou bietjie kyk na hierdie week, week 2 gaan ons nou, ons is nou klaar met week 1, week 2 gaan ons nou bietjie kyk na die godsdienstige gebruik, en eintlik was hierdie begin tot 'n mate bietjie van 'n lekker inleiding. Ons gaan vra hoe die eerste Christen in die Bybel gelees, gebid en gevas. So maar kyk hoe ver ons kom. Ek het ook besluit, ek gaan nie jaag nie. Ek wil hê ons moet lekker gesels. Ek wil hê ons moet tyd spandeer aan die tekste. Jy weet, dat dit kwaliteit eerder as kwantiteit ook is, ekskuus tog. En ons gaan so tussendeur ook gesels oor Christelike gemeenskappe wat bietjie anders geglo en gedink het oor Jesus en teologie. OK, so ons begin bietjie met hoe die eerste Christene die Bybel gelees. En natuurlik die vraag wat ons eerste moet vra is, watter Bybel het hulle gelees? En dan wil ek nou bietjie praat oor die ontwikkeling van die kanon van die Nuwe Testament. Maar voor ek dit doen, wil ek vir jou sê, in terme van die Ou Testament, die Bybel wat die vroeë Christene gelees het, wat die Ou Testament is, was die Griekse Ou Testament, die Septuaginta. Septuaginta is 'n Latynse woord wat 70 beteken, en dit verwys na die legende dat die Hebreeuse Bybel na Grieks toe vertaal is deur 70 Joodse ouderlinge in die 2de eeuw daar rond voor Christus. Die realiteit van die Septuaginta is baie meer kompleks as daardie legende. Die Septuaginta het waarskynlik oor baie jare ontstaan en is die produk van 'n komplekse ontstaansgeskiedenis. Maar daar was ook 'n legende, nee. Jy weet, ons skep mos mites en legendes om sin te maak van sekere goed. So die Ou Testament is die Griekse Ou Testament en alle aanhalings in die Nuwe Testament, almal, sonder uitsondering, kom uit die Griekse Ou Testament. Nêrens word daar uit die Hebreeuse Ou Testament aangehaal in die Nuwe Testament nie. Okay? Net uit die Septuaginta. Daar is mense wat al studies gedoen het om te sê, ja, daar is 'n bietjie Aramees, maar dit is nie oortuigend regtig in die onder navorsers nie.
Dis maar baie soos vandag. Ek meen, hoeveel van julle haal die Bybel aan uit die Grieks? Behalwe Willem en Gerrie. Willem kan daar, hy kan daar nog Hebreeus op doen, weet. Gerrie neem ek aan ook. Maar ja, as jy die Bybel aanhaal, haal jy het aan uit Afrikaans of Engels, nee, dis mos jou taal wat jy praat. En die selle met die vroeg Christene, die taal van die vroeg Christene, vooral buiten Palestina natuurlijk, was Grieks gewees. Ander probleem is Hebreeus, in Jesus' tyd en daarna, was eintlik 'n type van 'n dooie taal. Hulle het nie meer Hebreeus gepraat in Jesus' tyd nie. Hulle het Aramees gepraat en alhoewel Hebreeus en Aramees verwant is aan mekaar, is daar ook 'n verskil natuurlik tussen Hebreeus en Aramees. En Jesus het nie Hebreeus gepraat nie, hy het eintlik meer, hy het Aramees gepraat. En selfs Aramees is daar verskillende dialekte van Aramees gewees. Nee, daar was Galileese Aramees, daar was Judeese Aramees. Het is interessant as jy lees, ek dink is in Matteus of is nou in Lukas, ek kan nou nie onthou nie, waar Petrus Jesus verloon, dan vra die mense wat rondom, saam met Petrus rondom die vuur staan, was jy nie een van die mense wat saam met Jesus afgekom het nie? Toe sê Petrus, nee, ek is nie, ek was nie saam met Jesus nie, keer wat hy om verloon, en dan sê hy, maar die mense het geweet, hy het saam met Jesus gekom, want sy spraak het om weggegee. En dit beteken, hy het met 'n Arameese, met 'n Galileese Arameese aksent en dialek gepraat. Almal kon niks in die eerste eeuwse Israel, kon almal mekaar verstaan wat Aramees gepraat het, maar daar was dialekte gewees, 'n paar dialekte. Ook in Samaria was daar verskeie dialekte gewees. Maar die Ou Testament wat die Christen gebruik wat die Septuaginta, en hou in gedagte, die Septuaginta sluit ook die apokriewe van die Ou Testament in. So wanneer die skrywer van 1 Timoteus sê die hele skrif is geïnspireer, praat hy natuurlijk nie van die Nuwe Testament nie, want die Nuwe Testament het toe nog nie bestaan nie, waarvan praat hy? Hy praat van die Ou Testament, nee. Maar van watter Ou Testament praat hy? Die Septuaginta. En dan sluit hy waarskynlik die apokriewe in. Dis 'n interessante ding om oor te dink. So dis net iets oor die Ou Testament. Dis interessant, die Jode het nog teen daai tyd nie 'n Ou Testament kanon gehad nie. Die Ou Testament kanon is eers hier in ongeveer 90, nie Willem, is hy redelik betjamnia, nie, is hy vasgestel. Eintlik ook amper net as 'n reaksie op die Christene wat begin dink het aan kanon. Julle weet wat is 'n kanon, nie? Dis 'n versameling van gesaghebende godsdienstige geskrifte in een. Vir meeste van die Jode voor daardie tyd was daar eintlik die naaste ding aan 'n tipe van 'n kanon was die Torah, die Pentateug, wat vir redelik almal gesaghebend was. Maar byvoorbeeld die Sadduseërs het net die Torah as gesaghebend beskou, en nie regtig die ander dele van die Ou Testament as gesaghebend beskou nie, terwyl die Fariseërs het 'n breër vlak van autoriteit gegee aan meeste van die geskrifte, maar in die vroeë Judaïsme was daar vlakke van autoriteit in die skrif, en die boeke van Moses, die Pentateug, was by verre die mees gesaghebende. En jy sal ook sien as Jesus redeneer met die Sadduseërs, in die evangelies waarheid haal hy aan. Uit die Pentateug, want dit is wat vir die Sadduseërs gesaghebend was. Dit is interessant. As ons kom by die ontwikkeling van die kanon van die Nuwe Testament, een van die groot goed, okay, so ons het in die eerste eeuw en selfs in die tweede eeuw nog nie regtig veel van 'n Nuwe Testament kanon nie. Alhoewel die Christelike gemeenskappe in die Mediterreense gebied het sekere goed gelees, en sekere tekste het hulle aanvaar as dis ons tekste. Maar ons kan nog nie praat van 'n kanon in die tegniese sin van die woord nie. Maar een van die goed wat ons dink werklik belangrik was, vir die Christene om te begin dink aan 'n kanon, aan 'n versameling van boeke wat ons aanvaar as gesaghebend, was eintlik 'n tegnologiese ding gewees. Die skuif van, tegnologies, dan bedoel ek in terme van skrif, die skuif van papyrus na kodex toe. Nou, 'n papyrusrol, daar is 'n voorbeeld van 'n papyrusrol, en nog een, en jylle weet, 'n papyrusrol is 'n
baie lomp, swaar, ongemaklike ding. En 'n groot een kan baie swaar weeg. 'N nice grand swaar papierrol kan tot 50 kg weeg. As jy die rollers ook nou nog by het. En dit is 'n moeilike ding. Dit is 'n jy weet as ons kyk na lees in die antieke tyd, jy weet as jy nou kyk na die een, daai wat lyk 'n bietjie anders, maar wat gewoonlik sou gebeur het is hier was kolomme. Dit word bietjie weerspieël in baie Bybels vandag ook, nê? Die kolomme. Dit weerspieël bietjie iets van die papirusse en ook eintlik bietjie iets van die kodex. Jy sal nou sien daar was sulke kolomme en dan het jy nou jou papirus gerol en gelees, maar dit was 'n dit was ons praat van 'n bodily performance, jy weet. Dit was 'n beliggaamde vertoning en jy weet dit was nie maklik om dit te doen nie. So 'n papirus was 'n baie eienaardige ding gewees. En natuurlik, hoe het jy as jy nou in 'n sinagoge was byvoorbeeld dan het jy elke boek is sy eie papirus rol, nê, of rolle in sommige gevalle. En wat het jy gedoen? As jy een boek, jy het dit in 'n kas, hulle het dalk 'n kas of 'n ding gehad en hulle die papirusse in die kas gestoor. So die idee van 'n versameling van geskrifte is nog nie heeltemal weet in 'n boek nou, het jy nog nie daar nie. As jy skielik een teks nie meer as gesaghebend beskou nie, en dit het gebeur in die vroeë Judaïsme waar sekere tekste gegaan het van gesaghebend na nie meer gesaghebend nie, en sekere gemeenskappe wat tekste gesien het as gesaghebend en ander nie, wat doen jy as 'n teks nie meer gesaghebend vir jou is nie? Haal hom net uit die kas uit. Nee, of stoor hom onder in die kas. Jy weet. Nou, die probleem wat jy nou vind met 'n kodex, die tegnologie wat nou ontwikkel na 'n kodex toe nie, en jy weet papirus is 'n plant, jy weet dit nê, dis 'n plant soos 'n riet wat hulle vleg en dis 'n baie spesifieke proses waardeur hulle gaan. En maar nou 'n kodex is natuurlik dierevelle wat ons noem 'n vellum, wat die bladsye van die boek vorm en dis nou maar basies waar ons boeke vandag vandaan kom. En hulle bind hierdie velle saam en hulle en dis 'n boek. Maar die probleem wat jy nou mee sit en jy kan bietjie meer in 'n kodex sit as in 'n papirus, jy weet. Die probleem wat jy natuurlik nou mee sit is as jy 'n klomp tekste, 'n klomp boeke in een kodex wil sit en jy en is dit bietjie van 'n probleem as jy een skielik nie meer as gesaghebend beskou nie, want die oomblik wat jy velum uitskeer, dan soos jy weet ook met 'n boek vandag, dan beskadig jy die boek. En dit is nie ideaal nie, want boeke was boekmaak in die antieke tyd was baie duur geweest. Baie baie duur geweest, veral as dit kwaliteit boeke was. So die idee van 'n kodex, een objek wat 'n klomp goed kan bevat, maar wat daai goed fisies bind. Kan julle sien hoe die fisiese materiële tegnologie van goed saambind ook nou konseptueel oorspoel na die behoefte om boeke saam ideologies saam te bind en 'n kanon te maak. So dit het ons dink hierdie aspek van die tegnologie want die kodekse, die eerste kodekse word veral geassosieer met die vroeë Christendom. Dit en van die oudste kodekse wat ons het is Christelike kodekse. So daar is 'n sterk assosiasie met die tegnologie van die kodex en die vroeë kerk. OK. So die tegnologie was 'n groot ding gewees wat ek jy weet in die bepaling van die kanon. Net so vinnige as ons gou kan 'n aftraaipaadjie vat. Net iets oor die vinnig oor die tale van hierdie literatuur wat uiteindelik in die kodekse gebind is. Jy weet, die tale van die vroeg, ek gaan nou weer terugkom na die kanonisering van die Nuwe Testament, hoor. Maar net vinnig, ek het gedink ek wil dit tog inbring dat julle ietsie ook sien van die verskeidenheid, kulturele verskeidenheid binne die vroeë kerk. Die tale van die vroeg Christelike literatuur, natuurlik antieke Grieks. Is die groot een in die oudste geskrifte is in antieke Grieks en Latyn. Later het ons ook 'n klomp tekste van Latyn, veral Christelike tekste wat van Noord-Afrika afkom. En Noord-Afrika sluit ek nou Egipte uit. Maar Noord-Afrika sluit in wat ons vandag Tunesië en Algerië en Mauritanië
daai gebiede noem. Okay. Dit is Noord-Afrika en julle weet Noord-Afrika was 'n baie belangrike Romeins was 'n versameling van 'n baie belangrike Romeinse provinsies gewees. Nee, dit is aanvanklik waar die Kartaginiane vandaan kom, jy weet Kartago en julle weet Kartago was 'n groot vyand van die Romeinse Republiek gewees, nê. Daai bekende woorde van Cato die ouere, jy weet Kartago, Cartago delenda est, jy weet Kartago moet vernietig word as die Romeinse ryk wil voortgaan. En wie was die bekendste en mees gevreesde Kartaginiaanse generaal? Julle al gehoor van Hannibal. Hannibal. Hannibal en sy olifante. Die Romeine het mos hulle kinders bang gemaak met Hannibal is by die hekke. Nee, want hulle was, weet want Hannibal was 'n baie baie groot worry gewees vir die Romeine en hulle het besef Kartago en hulle het toe uiteindelik Kartago het oorwin na baie gevegte. Ons noem dit die Puniese oorlog. Die Punic Wars, okay, die Puniese oorlog. En uiteindelik word Noord-Afrika Romeins. Die Christendom, die vroeë Christendom sou 'n baie baie belangrike rol gespeel het in Noord-Afrika. En natuurlik figure soos Augustinus is 'n Afrikaan, nê. Nee, hy is 'n African theologian. Is Noord-Afrika, maar hy is Afrikaan. Augustinus as dit kom by velkleur, julle ons weet nie hoor. Dit is moeilik in die antieke tekste, maar Augustinus kom van Hippo, maar hy was ook in Kartago, hy kom van Noord-Afrika, Tertullianus, nog Afrika skrywer Cyprianus, kerk weet vroeë kerkvader, die martelaars, die martelaars literatuur van die vroeë Christendom is ook baie algemeen van Noord-Afrika. So Noord-Afrika was belangrik. So Latyn natuurlik in die westelike Romeinse ryk, Italië, Gallië wat Frankryk vandag is, Hispanië wat natuurlik Spanje is. OK. Latyn. Siries ook. Siries is 'n latere vorm van Aramees en ek gaan nou vir julle hierdie goed wys. So kom ek wys gou vir jou die antieke Grieks, daar's 'n voorbeeld van 'n antieke Griekse teks. Kan jy dit is 'n unciaal of 'n hoofletter teks. OK? Kan julle sien dis wel, julle sal nou dalk nie weet maar ek sê vir jou dis alles Griekse hoofletters. OK, dis net geskryf in hoofletters en jy sien ook daar's geen spasies nie. Want spasies mors plek. OK. So daar's nie spasies nie en jy leer maar jy weet om te lees. Dis 'n voorbeeld van 'n hoofletter Griekse antieke Griekse Christelike teks. Ek dink dit kom uit Openbaring. Ek dink dit kom uit Openbaring want hy praat van die draak daar. En dan het ons ook 'n teks wat ons noem 'n minuskuul of 'n kursiewe kleinletter Griekse teks. Okay. Kyk die verskil tussen die twee, nê. Nee. Hulle lyk amper soos twee verskillende tale, maar dit is hier ek sukkel partykeer nogal om dit te lees. Jy weet, die vasskryf is nie altyd so maklik nie. En hulle het soveel afkortings. Jy weet in hierdie manuskripte, ek sê altyd vir my studente, dis een ding om jou Grieks te lees uit daai netjiese Nuwe Testament, daai blou Novum Testamentum Graeke, jy weet, dis so Griekse Nuwe Testamentjie wat almal gebruik. Maklik om die Grieks daaruit te lees, maar gee vir 'n ouë manuskrip en jy's 'n ouën skryf wat Grieks vir jare leer en dan moet hulle 'n manuskrip lees en hulle sal nie die Grieks kan lees. So ek probeer nogal vir my studente ook manuskripte te gee nou en dan om te lees laat hulle gewoond raak aan die maar dis nou vir gevorderde studente in 'n geval nie vir eerstejaars nie. Dis Grieks. Daar's natuurlik 'n voorbeeld van Latyn. Latyn weet julle lyk mos maar soos ons skrif, maar jy sien ook dit daar dis ook hoofletter teks daai en geen spasies nie. Daar is ook kleinletter Latynse tekste. Die interessante ding van die Siries. So Siries is 'n latere vorm van Aramees, maar dis 'n Siries is 'n baie interessante taal in die sin dat ek weet ons tyd is op as ek net gou hierdie kan klaarmaak as dit okay is. Ons tyd is op vir die eerste helfte. Die interessante ding van Siries is dis 'n dialek van Aramees wat jy in
in Syrië, letterlijk die gebied van Syrië, Libanon, daai gebiede vandag, en ook dele van Irak en Iran het, in die antieke tyd, Romeinse Syrië, die Syries, daar is ons een voorbeeld, is een voorbeeld van een taal wat so beïnvloed was deur die Christendom en deur debatte in die Christendom, dat jy kan nie eintlik die actual taal skei van die godsdienst waar binnen die taal gefunksioneer het. So wat interessant is, daar sien jy Syries, een Syriese christelike tekst, hy kom van die 11de eeuw, maar jou 4de eeuwse Syriese tekste lyk nie veel anders nie, maar jy sal sien die skrif daar is wat ons noem 'n Sertu skrif. Nou ek, deesdae my navorsing, ek werk nogal baie met hierdie Syriese tekste, ek moes myself Syries leer lees, maar die feit dat ek bykie Hebreeus geken het, hierdie Syries my makkelijk gemaakt, so ek het myself Syries geleen, en dis is Sertu, dit is die Sertu alfabet. Maar jy weet as, daar's 3 plus 1 alfabete vir Syries, en elke alfabet word geassocieer met 'n groepering in die kerk. So jy het die Sertu, wat een baie meer, wat ons noem een westerse Syriese skrifvorm is, en dan het jy die volgende een, wat ons noem een Estrangelu. Dis een Estrangelu, hy lyk bietjie meer soos die Hebreeus wat gedruk is in Bybels, maar dit is die Estrangelu. Nou kyk jy bietjie na die verskil net vir 'n minuut, tussen daai twee. Maar dis dieselfde taal, dis 2 alfabete, en die oosterse Syriese kerk is meer gekenmerk aan die aan die Estrangelu, en dis interessant, die groot geveg tussen die westerse en die oosterse Syriese kerk het gegaan oor besluite by die konsilie van Chalcedon oor die natuur van Jesus. So, hulle het so beklei dat hulle selfs in hulle skrif begin afstand, weet, kry het van mekaar, en dat jy kan sien, hierdie is 'n oosterse tekst en hierdie is 'n westerse tekst. Ja, dis. En dan het jy nog 'n ander ding daar, die Nestoriaanse series, wat bietjie lyk soos die Estrangelu, maar hy is ook redelik uniek, en dit, daai geskrifte in Nestoriaanse series, word geassocieer met die figuur van Nestorius, wat gesien word as 'n ketter in sekere groepe. So kan jy sien hoe hierdie verskillende alternatiewe christelike groepe, net in Syrië, hulle eie kenmerklike kulturele identiteit geskep het. En dan verder het jy nog 'n vorm van Aramees, wat ons noem Mandaïs, wat nou weer 'n ander, wat bietjie beïnvloed is deur die Manigeïsme nou weer. Jy weet, so kan jy, dis net interessant hoe jy sien, hoe jy hierdie verskillende christelike groepe het, wat verskillende geloofsbelijdenisse het, en hoe dit kultureel ook na vore kom. Ja. In Egypte was die taal wat die Christene hoofsaaklik gepraat het, Kopties. Kopties is soos 'n vergriekste Egipties. Jy het natuurlik hieroglife, wat die taal van die Egiptenare was, en later ook bietjie Demoties, of nie later, maar ek meen jy Demoties ook, wat weet, Willem weet nou baie meer van die goed. Maar later het jy dan nou Kopties, wat maar eintlik 'n vergriekste Egipties is, want jylle weet die Grieke het nou een groot invloed in Egypte gehad, en maar Kopties is 'n eie taal, en die woord Kopties, Kopt, kom van die Griekse woord Aegyptos, Kipt, Kopt, sien jylle nie, Kopties, Aegyptos, Koptos, ok, dit is, en baie van jou gnostiese geskrifte nou weer, was geskryf in Kopties, ok, nie een moeilike taal om te leer, en dan nou later, en ek is nou klaar, dan gaan ons 'n breek vat, later en latere eeuwe, nou is ons meer hier by die 3de, 4de, 5de, 6de eeuwe vorentoe, het ons ook 'n taal geëes, wat Ethiopies is. Julle weet die Christendom het ook 'n groot impak gehad in Ethiopië. En geëes is die taal van die christelike Ethiopiërs, geëes, ook Armeens, okay? In Armenië, Armeens,
Dit is 'n baie, ek is tans besig om bietjie van dit bietjie Armeens te leer, want ek stel belang in daai deel van die vroeë Christendom, die Armeens, ook goties. Gothic. Julle weet die gote, al die enigste rede hoekom ons iets weet van die gote en hulle taal is omdat daar 'n sendeling in die 4de eeu was met die naam van Wulfila wat 'n goot was wat na die gote toe gegaan het en die Bybel vertaal het na goties toe. En as jy vandag goties wil leer, ek het 'n gotiese grammatika daar. Dis 'n tricky taal, maar is nou nie baie moeilik nie. As jy dit wil leer, dan jou enigste teks is die gotiese Bybel. Want ons het nie ander gotiese tekste nie. Maar as dit nie was vir die vertaling van die Bybel na goties toe nie, sou dit 'n taal gewees het wat ons nie eintlik meer veel toegang na sou gehad het nie. Jy sal sien daar's Griekse letters daar, Latynse letters daar, maar daar's ook kenmerklike gotiese letters daarso. Wat interessant is, yes. Nee, hulle word glad nie meer regtig gepraat nie. Moderne Grieks is nie antieke Grieks nie, so tegnies gesproke word antieke Grieks nie gepraat nie. Italiaans is naby aan Latyn. Latyn is nog steeds die offisiële taal van een land, naamlik die Vatikaan. Julle weet dit is tegnies gesproke 'n land. En by die Vatikaan praat hulle nog Latyn en ek het dit al gehoor ook, maar baie min. Dis meer in bepaalde offisiële vergaderings. Maar daar moet jy nog 'n bietjie Latyn kan praat, maar niemand praat Latyn nie. Meeste van hierdie is antieke weergawes van moderne tale. Al wat al wel 'n verskil is by die laaste en die volgende een, naamlik Arabies. Nee, daar's ook baie Christelike Arabiese tekste. En natuurlik Arabies, alhoewel dis nou klassieke Arabies, moderne Arabies is ook bietjie anders, maar nie so erg nie. Maar daar's ook 'n baie sterk tradisie van Christelike Arabies. Okay. Ekskuus, ons is bietjie laat nou in ons breek in, maar kom ons vat 'n breek as dit okay is en dan kan ons weer begin. Daarsy. Dankie. Iets wat ons nou net hier buite oor gesels het wat jy nou sou agterkom wat baie belangrik is as ons nou verder praat oor hoe die eerste Christen in die Bybel gelees, is dit eintlik 'n gelaaide vraag. As ons nou begin kyk na die interpretasie, ons het nou gekyk na die formasie van die ontwikkeling van die kanon en goed en ons gaan nou verder daarna kyk vinnig. Maar jy weet, meeste van hierdie met die ontwikkeling van die tegnologie wat die codex is, meeste Christene het nie die Bybel gelees nie. Nommer 1, want hulle kon nie lees nie. Meeste mense in die antieke wêreld het 'n baie beperkte geletterdheid gehad. Hulle min mense kon lees en skryf. Hulle kon natuurlik kommunikeer, maar min mense kon lees en skryf en jy weet geletterdheid is nie 'n swart of wit ding nie. Dis nie van jy kan lees of jy kan nie lees nie. Dis jy kan glad nie lees nie of jy kan bietjie lees of jy kan woorde herken tot op die punt van jy kan skryf so Shakespeare, jy weet. Maar meeste van die gewone mense in die antieke wêreld het nie die Bybel het kon nie die Bybel lees nie, want hulle was nie geletterd genoeg om dit te lees nie. Maar hulle kon ook nie bekostig om 'n Bybel te hê nie. Want 'n codex met al die Bybelboeke in was nommer 1 so groot dik ding as jy nou al ooit gesien het hoe lyk die kodekse. En dit sou ongelooflik duur gewees het. So hierdie dink net hoe bevoordeel is ons dat meeste van ons ek sien nie baie Bybels op die tafels nie, maar ek sien baie Bybels in die sin van fone. En ek is seker vir baie van julle is die Bybel op jou foon. Dis op my foon. En jy het 'n paar Bybels op jou foon, 'n paar vertalings, nê. Die antieke mense, meeste antieke mense kon nie een volledige Bybel gehad het nie. Hulle sou miskien selfs die rykes sou miskien 'n paar jy weet Romeine sou jy weet die boek van Romeine sou dalk in een boek gewees het. So jy het nie 'n codex hoef nie noodwendig al die boeke van die Bybel te hê nie. Dis eintlik skaars, maar jy sou kodekse gehad het van Romeine byvoorbeeld of die evangelies, jy weet. Partykeer is die boeke gegroepeer, so jy sou 'n evangelikon gehad het. Ek gaan dit nou vir jou wys. So hulle het die boeke gegroepeer ook in kodekse. Meeste, ek snaai vraag, ek is nou by jou, meeste gewone mense het die Bybel gehoor,
want dit was aan hulle gelees en hulle het dit gehoor en hulle het dit so gememoriseer. En wat baie interessant is, baie Bybeltekste en goed, het ook naderhand wat ons noem 'n apotropaïese waarde gehad, amper soos 'n magiese waarde. En die bekendste is die Onse Vader en Psalm 91. Hulle sou hulle veral in amulette gesit het. Jy weet, en ek was een keer, ek het die voorreg gehad om een keer by Oxford se Bodleian biblioteek in te gaan en met 'n papirus te werk. En dit was 'n papirus wat gevou was van die Onse Vader. Ek sê ek het met hom gewerk, maar ek was deel van 'n groep mense wat na die ding gekyk het. En dit is redelik aanvaar, hy was in 'n amulet gesit en die persoon wat hom gehad het kon hom nie noodwendig gelees het nie. Hy het geweet wat daarin is, maar dit het 'n ander waarde gehad, dat hy dalk bose geeste of siekte of iets weggehou. En dink 'n bietjie daaraan. Wat is die, as jy in mense se huis inloop, wat sien jy, wat en wat sal jy, wat is die kanse, wat gaan jy teen 'n muur sien? Die Onse Vader. Nee, het jy al gesien? Mense het die Onse Vader. Wat is die bekendste bumper sticker van 'n Christelike teks wat jy kry? This car is protected by Psalm 91. Het julle dit al gesien? Kyk 'n bietjie. En in die antieke tyd, Psalm 91. Dit wys jou hoe hierdie goed jy weet in die kultuur mag gebly het. Daai Onse Vader, Psalm 91. As jy nou 'n interessante studie wil doen, Willem, nê. 'n Resepsie geskiedenis van Psalm 91 in die populêre kultuur. Dis jy weet van die antieke tyd tot nou. Presies. Ja. Ja, presies. Presies. Daar was 'n vraag. Interessante ding gesê dat dit die eerste Christene voor Christene in die Bybel kon lees. Het jy al met jou studente dalk, in die eerste jaar seker al dalk 'n bietjie van 'n steekproef gedoen en as hulle inkom om te vra wie van julle het al die hele Bybel gelees? O ja, weet jy, dit is 'n interessante ding. In die dae toe ek nog fisies voor 'n klas gestaan het, ek was nou vir meeste van my jare by Unisa en dan sit 'n bietjie moeilik, jy weet, eers onlangs kon ons bietjie so iets doen, maar jy weet, dit is moeilik as dit met afstandsonderrig is dit moeilik, maar toe ek by die my eerste plek waar ek klas gegee het was die Auckland Park Teologiese Seminarium wat die AGS seminarium was. Ek het Grieks gegee daar en ek het ook toe by Tikkies Grieks en Nuwe Testament gegee. En ek het altyd probeer wat ek nie vir hulle gevra wie al die hele Bybel deurgelees nie, maar wat ek partykeer gedoen het is ek het 'n quiz gehad aan die eerste klas want ek gevra watter van hierdie stellings kom uit die Bybel. En dan sou ek 'n klomp gehad het wat populêre opvattings is, maar wat nie in die Bybel is nie, byvoorbeeld, dobbel is 'n sonde. Is dit in die Bybel? Nee. Nee. Maar mense sal vir jou, weet, jy moet eers bietjie dink, nee. So, dit is 'n voorbeeld van die eenvoudige ding. So, ja. Ja, ja. Ja. Ja, ek weet van Baard. Ek ken ook van Baard, ja. Ek bedoel, hy baie komies gesê, ja. Voordat as hy vir sy studentes gevra, wie ken, weet van die Bybel, steek allemaal lang. Ja. Maar die oomblik is my vraag, en wie het hom nou opgelees? Ja. Christene ken eintlik baie. En vooral nie die Ou Testament nie. Jy sal nog vind dat mense ken die Nuwe Testament redelik, party Nuwe Testament tekste meer as ander. Maar vra hulle iets oor die Ou Testament. Kijk, aan die ander kant sê ek ook altyd vir my studente, en ek sal dit vir julle ook sê, die Bybel is 'n boek wat jy baie stadig moet lees. Hierdie idee wat mense het, jy moet die hele Bybel in 'n jaar lees, daar is absoluut geen baat. Ek sê altyd vir mense, okay, lees hom in 'n jaar, en dan kom laat ek jou 'n paar vrae vra. Jy weet, ek sê nie, jy moet dit nie doen nie, jy weet, maar die Bybel is 'n boek wat jy stadig moet lees. Ek weet nou nie van jou nie Willem, maar jy weet onder akademisie partykeer dan sê ek weet dan sê my ek het ons het 'n kollega gehad wat nou oorlede is, Leonard Mare, een van my beste vriende in die wêreld wat oorlede is 'n paar jaar gelede en hy het gelees, hy het 100 boeke hierdie jaar gelees. Dan dink ek
En hy het regtig, want die boeke staan op sy rak, jy weet, en jy kan sien hy het gelees. Hy het vreeslik gelees. En dan sê ek, weet jy, ek kan nie, ek het, as ek 10 boeke gelees het, of 15 boeke, is dit baie, ek lees stadig. En dis 'n probleem partykeer as akademikus, want jy moet so baie lees, maar ek lees stadig. Want ek moet goed weer lees, ek moet goed oorlees, ek, want ek maak notas, jy weet, soos ek lees, skryf ek, jy weet, so, en met die Bybel lees, jy weet, lees om stadig, jy weet, die Bybel is een boek wat jy, vooral as jy nou goed soos Paulus goed lees, wat ingewikkelde lering en goed is, sê ek altyd, jy moet om herkou, jy weet, jy moet om kou, inslik en opbring en weer, jy weet, so, lees jy stadig, is my, dis my raad gewoonlik aan mense, met die Bybel, yes. Jo, dit is 'n groot debat en ek is nou deel van 'n navorsingsprojek met collega's van Columbia Universiteit waar ons precies na hierdie ding kyk. My eerste doktersgraad en die eerste twee boeke wat ek geskryf het, het gegaan oor slavernij. So ek is 'n spesialis op slavernij. En ons dink dat slawe het 'n ongelooflike grote rol gespeel in outeerskap as wat ons in die verlede gedink het. En ek en, soos ek sê, ek en 'n paar collega's is nou besig met 'n projek oor die rol van slawe in die skryf van Nuwe Testament tekste en wat dit impliseer vir ons verstaan van outeerskap en hoe ons hierdie idee van outeerskap bietjie uit mekaar uit moet haal en bietjie moet dekonstrueer. Wat 'n rol kon slawe dalk gespeel het. So dis 'n baie, baie goeie vraag. En ons weet eintlik nie, die idee is maar dat Paulus het waarskynlik nie self die goed met sy eie hand geskryf nie. Hy het 'n anamnese of 'n skriba basis gehad aan wie hy sou dikteer. Dit kon dalk een van sy reisgenote gewees het. En hier is interessant, ons praat dikwels van Paulus se briewe, maar baie van sy briewe sê hy van Paulus, Timoteus en Silvanus byvoorbeeld. So dit is nie eintlik net Paulus se brief. Die opskrif van die brief is later bygevoeg. Die opskrifte van die briewe van die teks van die boeke van die Bybel, meeste van hulle is nie waarskynlik nie deel van die oorspronklikes nie. Ek meen jy gee mos nie 'n opskrif vir 'n brief nie. Dit. Briewe het gewoonlik nommers, getalle in die antieke tyd gehad. So dit is interessant, jy weet, dat jy, Paulus se briewe is Paulus, Timoteus, Silvanus, of Paulus en. So dit kon een van hulle gewees het wat het geskryf het, en daar is natuurlik die interessante ding in Galasiërs, waar Paulus sê, oké, en hierdie skryf ek nou groot met my eie hand. Het julle dit aan die einde van Galasiërs gesien? En wat dit eintlik doen is, dit word 'n teken van, want wat ons weet is, daar was mense wat briewe van Paulus vervals het. Hy sê dit self, daar is van 'n sogenaamde brief van ons af. Ons weet, daar is mense wat briewe vervals het van Paulus, ons het ook vervalste briewe van Paulus in die Bybel. Ongelukkig, sorry as dit jou nou skok, maar briewe soos Efesiërs en Kolossense en die pastorale briewe is nie deur, waarskynlik nie deur Paulus geskryf nie, maar deur ondersteuners van Paulus geskryf, so nie deur sy opponente nie. So ons weet vir 'n feit, Paulus se ondersteuners het briewe vervals of namens hom geskryf, maar ons weet ook, want hy sê vir ons, sy opponente het dieselfde gedoen. Dat hulle briewe in sy naam geskryf het, so daar was altyd 'n vraag, is hierdie regtig van Paulus? Dit was maar 'n lelike tyd daai, hoor, jy weet, ek sê vir mense laasweek, ek dink het was vir jou skoonseun wat ek het gesê het, jy weet, Handelinge beeld die kerk uit as harmonieus, maar as jy Paulus lees, dan kom jy achter, het was baie messy gewees. So, dis ook al met sy eie hand skryf om te sê, dis my brief ding. Maar wat taal en waarop? Grieks en papyrus. Grieks en papyrus, ja, dis geskryf in Grieks op papyrus. Goed, een van die belangrikste goed wat gebeur het oor die formatie van 'n Nuwe Testament kanon was Marcion. Nou Marcion was 'n interessante ou gewees. Hy lewe in die jaar 85 tot 160 na Christus. As dit nie vir Marcion was nie, sou ons nie 'n Nuwe Testament gehad het nie. Hy is in Rome, hy is 'n ryk ou, hy word deel van die kerk in Rome, baie ryk, invloedryke ou, en hy
is die eerste ou wat eintlik wat ons van weet ten minste wat ons literêre bewyse van het wat gesê het ons moet 'n kanon hê. Ons moet 'n groep gesaghebbende geskrifte hê en hy doen dit toe. Maar Marcion het 'n bietjie anders gedink as die ander Christene en later ons praat nou van ook van alternatiewe Christengroepe. Later kry ons ook die Marcioniete. Die en dit was mense wat Marcion se idees verder gevat het en hulle gaan aan tot in die 5de, 6de eeu het jy nog steeds Marcion se invloed. Maar Marcion het gesê ons kort 'n kanon en Marcion se kanon was dit gewees. Sorry, ek weet nie of julle dit kan sien daar nie. Maar hy het 'n kanon gehad. Die eerste deel was die Evangelikon. En hy het die evangelie van Marcion daar gehad wat waarskynlik baie gelyk het soos die evangelie van Lukas. So hy het eintlik wat ons dink is Marcion het sy ons het slegs fragmente daarvan in ander skrywers. Omdat Marcion later op 'n stempel was as 'n ketter, het hy ongelukkig die tekste van die ketters het nie behoue gebly nie. So ons het nie veel van Marcion se eie goed nie. Maar hy het ons dink hy het 'n tipe van 'n harmonie, 'n tipe van 'n parafrase van die evangelies gemaak, maar wat baie gebaseerd was op die evangelie van Lukas. Hy het nie Handelinge gehad in sy Bybel nie. En dan het hy die Apostolikon gehad en dit sal jy sien was Galasiërs, 1 en 2 Korintiërs, Romeine, 1 en 2 Tessalonisense, Laodiseense, Kolossense, Filippense en Filemon. Nou jy vra wat is Laodiseense? Laodiseense is waarskynlik Efesiërs. Okay? In party manuskripte van Efesiërs word daar nie Efesiërs geskryf nie, maar dis aan die gemeente in en dan is dit blank. So ons dink daar dis een van die min Nuwe Testament geskrifte waar die manuskrip geskiedenis duidelik vir ons wys dat van hierdie briewe van Paulus het soos omsendbriewe gewerk. Jy weet omsendbrief. Dit is 'n groot debat. Dit was aanvanklik het mense aangeneem en daar was redelike oppervlakkige argumente gewees wat gesê het al hierdie goed was omsendbriewe gewees. Want Galasiërs byvoorbeeld Galasië is 'n groot provinsie. Jy weet, dis nie soos Korinte wat 'n stad is nie. So as hy sê die Galasiërs, dan moet dit ons nou na 'n klomp mense toe gegaan het, maar dit was moeilik om konkrete bewyse vir die goed te kry. Maar vir al huidige navorsing wat op Efesiërs gedoen word en een van my vriende is besig om die Yale Anchor Bible kommentaar op Efesiërs te skryf en hy sê dit is ten volle aanvaar nou dat Efesiërs het ook bekend gestaan as Laodiseense. Julle weet Laodicea en Efese is Efese is baie naby aan mekaar. En dit het waarskynlik gegaan na altyd van hulle toe. En maar ek sien daai antwoord. Marcion se weergawe het gesê Laodiseense. Daar is ook 'n apokriewe Nuwe Testament teks wat ons noem Laodiseense. Maar hier is dit waarskynlik nie daai ene nie. Dis daai ene is later. So daar's twee Laodiseense. Paulus se brief aan die Laodiseense. Efesiërs en dan 'n latere apokriewe. Een. En daar's ook 'n toevallige apokriewe 3 Korintiërs. Ek weet nie of julle dit geweet het nie. Dis ook interessant. Ek is nou by jou hoor. En dis al wat Marcion in sy teks gehad het. Net 'n evangelie wat soos Lukas gelyk het. En jy weet Lukas se evangelie is waarskynlik baie beïnvloed deur Pauliniese denke. Ek sê soms so mense, jy weet, baie van Pauliniese denke word weerspeel en net soos wat Matteus moontlik bietjie anti-Paulus is Lukas pro Paulus, veral as jy aanvaar dat Lukas ook Handelinge geskryf het en Handelinge is eintlik maar Paulus se storie. Jy weet, die evangelie van Lukas is Jesus se storie, Handelinge is bietjie Petrus, maar Paulus. En Lukas is goedgesind teenoor Paulus. Ons weet nie of hy hom geken het nie. Maar ek sê vir party mense, die evangelie van Lukas is moontlik die evangelie volgens Paulus geskryf deur iemand met die naam Lukas. Jy weet, is 'n interessante manier om daan te dink. Daar was 'n vraag. Praat word oor vroue wat aan 'n man onderdaan, en dan die hele wêreld
Paulus se denke oor huwelik. Maar dit is juist nie. Dis een van die groot verskilpunte met die met briewe soos Efesiërs en Korintië en Kolossense is hulle weerspieël 'n baie meer konservatiewe huishoudelike etiek wat jy beslis nie in byvoorbeeld 1 Korintiërs kry nie. Ek meen as jy 1 Korintiërs 6 en 7 vergelyk met wat jy in Efesiërs en Kolossense, jy kan nie sê dis dieselfde persoon nie. En natuurlik dis ook 'n kosmetiese goed. Jy weet jy kan sien aan die Grieks dis anders. Jy weet, jy kan sien aan die denke, dis anders. Jy weet, ja. Maar ons het groot geword. Ja, ja. Dis die gevaar van die goed. Ja, ja, jy weet. Paulus got a bad rap. Ja. Ja, ja, het is so. Maar wat jy hierso sien en wat waar is in hierdie geval is Paulus se geskrifte is die geskrifte wat heel eerste in die Nuwe Testament kanon uiteindelik toe nou aanvaar was. Marcion se kanon is uiteindelik nie aanvaar nie. En Marcion is uit die kerk uit geskop of hulle sy geld teruggegee het, weet ons natuurlik nie. Hulle het dalk Marcion se geld gehou. Ek is seker sy geld was welkom, maar hulle het gevra dat hy gaan en hy het toe sy eie ding gaan doen. En Marcion het toe sy eie beweging gehad wat eintlik baie invloedryk was veral ook in die ooste. Ons dink hy het moontlik gegaan van Rome af na die ooste toe. Waar hy invloed gehad het. Daar's baie vroeë bewyse van Marcioniete in Sirië. So ver as Sirië. En later sou Marcionisme selfs in die noordelike Noord-Sirië en wat vandag bekend staan as Irak en Iran, die Sassaniese ryk, het jy ook 'n presence van Marcioniete daar. So dis nogal interessant. Ja, Marcion se evangelie is yes, sorry. Jy noem dat dis nie goedgekeur. Wat Marcion se goed? Ja, die kanon van Marcion. Okay. So wat die probleem met Marcion se goed was? Nommer 1, hy het die hele Ou Testament verwerp. Marcion het gesê die Ou Testament is 'n ander god. Is nie die god van die Nuwe Testament nie en hy was nie die enigste een wat dit gesê het nie. Die sogenaamde gnostiese Christelike groepe het dit ook gesê. Jy weet, gnostiese groepe was 'n Christelike groep, ek sal nou iets daarvan sê, en ons sal later ook weer oor hulle praat. Was groepe gewees wat bietjie anders gedink het oor Jesus en God en hy, een van die kenmerke van daai groepe sowel as die Marcioniete en Marcion se idees het baie ooreenstemming met die sogenaamde gnostiese. Ek sê altyd gnosties in aanhalingstekens, want in die akademie of in die navorsing praat ons nie meer heeltemal mee van gnostisisme nie, want daar was eintlik nie so beweging nie. Dit was eintlik 'n klomp klein bewegingkies wat hulle eie identiteite gehad het, maar hulle word gnosties genoem deur hulle opponente. Soos mense soos Irenaeus en daai en die name wat ons vandag vir hierdie groepe gebruik is eintlik die name wat die opponente vir hulle gegee het. Maar ja, een van die probleme van Marcion was is hy die Ou Testament verwerp net soos die gnostici en hulle het gesê die God van die Ou Testament en die God van die Nuwe Testament is nie dieselfde nie. En as jy regtig nou as jy nou bietjie uit die boks dink, ek sê nie dit is so nie, maar jy sekerlik kan jy verstaan dat party mense dit se glo, want die godsbeeld van die Ou Testament is anders as die godsbeeld van die Nuwe Testament, nê. Nee. Maar hulle kon nie aan weet Marcion het net gesê hierdie god van die Ou Testament wat kindertjies doodmaak en jy weet mense links en regs en Marcion was duidelik nie van Jode gehou nie. hy het net gesê nee. Nou die vroeë kerk het gesê nee, ons stem nie saam met Marcion nie. Maar ons moet nou begin dink, as ons nie met Marcion saamstem nie, wat sê ons dan? En dis hoe die groot debat van 'n Nuwe Testament kanon eintlik begin het. En daar was geen beslissing oor die Nuwe Testament kanon vir die eerste 500 jaar van die Christendom nie. Jy sal sien daar is verskillende Nuwe Testament kanons. Sekere boeke verskyn in almal. Die briewe van Paulus gaan jy in al die
Kyk, ons het kanonlyste. Een eenvoudige manier om te doen is, kyk na die inhoudsopgawe van die kodekse. Watter boeke is in die kodekse? Nee, dit is tot 'n mate 'n kanonlys. En dan het ons 'n klomp literatuur van die vroeë kerk wat praat hieroor. En verskillende groepe het seker goed aanvaar en ander nie. Ek sal nou vir julle iets sê oor dit. Soos ek sê, die gnostiese groepe was deur Marcion beïnvloed en hulle het gehou van Paulus, maar hulle het nie gehou van die Ou Testament nie. Is eers in die jaar 367. So nou is ons al verby die tyd wat ons in belang stel. Het ons eers 'n kanon, dit is in Athanasius, julle sal dalk al gehoor het van Athanasius, hy is 'n baie belangrike kerkvader. In sy 39ste paasbrief het ons die eerste voorbeeld van 'n lys van boeke van die Nuwe Testament wat die 27 weerspieël wat in ons Bybel is. Maar jy moenie dink dit was die laaste woord nie. Dit was glad nie. Okay? So daar was boeke wat amper in die Nuwe Testament was. Letterlik boeke wat amper deel van die kanon was, wat amper net so naby was om nou in jou Bybel te wees. En van hulle is byvoorbeeld as jy Codex Sinaiticus, een van die oudste Bybels van die vroeë Christendom, dan kry jy hierdie goed. Jy kry die Didache. Ek weet nie ons vir ons vanaand daarby gaan uitkom, ons sal waarskynlik volgende week begin met dit, gaan ons bietjie stuk lees uit die Didache. Dis 'n baie ou eerste ou Christelike katekismus boekie. Van al die geskrifte wat dit nie in die Nuwe Testament gemaak het nie, was die Didache die een wat amper in was. Baie amper in was, saam met die Openbaring van Petrus. Het julle al gehoor van die Openbaring van Petrus? Baie interessante boek wat baie vivid en baie sterende beelde van die visioene van die hel gee. Julle weet, jy kry die boeke van mense wat voorgee hulle het die hel gesien. Daar soos die ene, ek dink is Mary Kay Baxter of iets, Divine Revelation of Hell. Toe sy ook 'n Divine Revelation of Heaven, dan beskryf sy hoe die hel lyk. En dis half 'n manier om jou bang te maak. Dis 'n baie ou genre daai, hoor. Jy moenie dink dis iets wat net in ons tyd verskyn nie. Weet julle waarvan ek praat nou? Het julle al gehoor van sulke boeke? Dis iets wat baie oud is en die evangelie, jy het natuurlik Dante se Divine Comedy wat ook 'n voorbeeld hiervan is. Dante gebruik baie van die Openbaring van Petrus natuurlik in sy werk. So die Openbaring van Petrus het 'n ou daar. Die herder van Hermas, die herder is 'n ek snaai hand ek snibbe. Die herder van Hermas, die herder is 'n engel. En Hermas is 'n apokaliptiese werk, baie soos Openbaring, jy weet. Wat bietjie iets sê van die kerk in die verlede, in die hede en in die toekoms. Ek sê altyd die herder van Hermas is dalk ek wonder of Charles Dickens inspirasie by Hermas gekry het van The Ghost of Christmas Past, The Ghost of Christmas Present, The Ghost of Christmas Future. Jy het daai selfde tipe skema in die herder van Hermas, van hierdie engel wat aan Hermas hierdie visioene gee. Hermas is 'n voormalige slaaf gewees. Brief van Barnabas, byvoorbeeld, jy weet Barnabas? Paulus eintlik sy ouderling. Het of Paulus se leermeester, wel een van sy reisgenote, maar senior reisgenoot. En die eerste brief van Klemens aan die Korintiërs. Klemens was 'n Romeinse kerkleier wat aan die Korintiërs geskryf het, en as jy iets interessants wil lees oor wat het in Korinte gebeur na Paulus, het Paulus se raad grond gevat. Dan kan jy hierdie brief van Klemens aan die Korintiërs lees, is baie interessant. Daar was 'n vraag gewees. Wat jy praat van die vroeë kerk. So, miskien kom ons nog daarby uit, maar as ek dink in vandagse lewe, dan kan ek dink, jy weet, daar's 'n NG kerk en dan 'n skoolse kerk, ja. Tipe van goeders. En ek kan sien waar Calvine en Luther en al daardie inkom dan. Maar hoe het dit daai vroeë kerk genoem? Of gaan ons nog daar? Weet jy, dit is interessant. So daar is dis 'n goeie vraag. So hierdie einste baard Ehrman wat ons nou van gehoor het, hy het 'n interessante begrip uitgedink. Hy praat van proto-ortodokse Christene. Nou daar's probleme met daai benaming.
Maar wat anders gebruik jy? So Urban se idee van 'n proto-orthodoxe kerk, wat die tipe Christene wat die besluite van groot kerkvergaderings soos Nicea en daai goed sou tipe van pre-empt word genoem proto-orthodox. Hulle het dit nie hulle self genoem nie. Jy weet, jy het nie denominasies gehad nie. Dis ook selfs hoekom ek sê vir baie lank as jy geleer het oor die agtergrond van die Nuwe Testament en die wêreld van die Nuwe Testament en kerkgeskiedenis, dan het jy geleer, ek was geleer oor die gnostiek en die gnostisisme, maar as jy vandag die nuutste navorsing oor die gnostisisme, daar was nie so ding nie. Daar was groepe gewees wat bepaalde literatuur geskryf het, maar wat verskil het onder mekaar, die gnostiese groepe het onder mekaar ook verskil. Maar baie van hierdie kategorieë van ketters en goed is aanvaard, daar was 'n ou gewees met die naam van Irenaeus wat 'n boek geskryf het teen die ketters, adversus hereses, of eintlik teen die dwaalleringe. En hy is een van die eerste ouens wat hierdie amper soos 'n ensiklopedie van ketters geskryf het en daai name. Later het jy ander soos Epifanius van Salamis in die 4de eeu wat hy het 'n boek geskryf met die naam van die Panarion. Nou 'n Panarion in Grieks is 'n medisynekassie, maar dis eintlik 'n medisynekassie vir slangbyte. So hy het hierdie ensiklopedie van dwaalering geskryf wat hy sien as 'n tipe van 'n van slangbyte, weet God weet geestelike slangbyte. Jy weet. En daar het hy ook hierdie lyste van groepe wat hy noem, jy weet. Maar dit is 'n konstruksie van die opponente se sienswyse van die groepe, maar die groepe self het hulle self dit nooit genoem nie. Byvoorbeeld, ek doen 'n baie navorsing oor die Judas Evangelie. Ek sê vir julle weet die Evangelie van Judas. En ek is besig om hom in Afrikaans te vertaal. Ek het hom eintlik al in Afrikaans vertaal en ek het 'n artikel op Litnet geskryf wat jy gratis kan lees in Afrikaans oor Jesus in die Judas Evangelie. So jy kan net search Jesus Judas Evangelie Jesus de Wet. Google net dit en jy sal dit kry. Litnet. Jy weet. En byvoorbeeld almal het altyd gesê, "O, die Evangelie van Judas kom van die Setiaanse gnostisisme." Maar die naam van daai groepie Setiaanse gnostici, die mense wat die Judas Evangelie geskryf het, het nooit in die lewe na hulle self as dit verwys nie. Hulle was Christene. Hulle het hulle self gesien as Christene. Jy weet, dis bietjie meer kompleks in die vroeë kerk. Dis 'n baie goeie vraag daai. Dis net 'n ander ding, dis 'n baie groot debat nou ook in die nou onlangs en ons het nou 'n interessante gesprek so rukkie terug gehad, 'n Zoom gesprek met kollegas oor internasionale kollegas. Die idee in die verlede was dat tekste agter tekste sit gemeenskappe. So byvoorbeeld jy het die Markus Evangelie en agter Markus se evangelie is daar 'n gemeenskap, 'n community. En hulle noem dit selfs die Mattiaanse gemeenskap, die Matthean community. En dit was weer eens 'n aanname in die navorsing wat vir baie baie jare geduur het. Ek is seker toe jy teologie studeer het, was dit 'n aanname. Daai aanname word nou baie sterk bevraagteken en ons begin en ek is redelik oortuig om te glo dat jy kan nie meer dink, jy kan nie meer aanneem dat elke teks wat ons het 'n gemeenskap verteenwoordig. Maar dit natuurlik maak die vraag nou 'n bietjie meer kompleks. Hier is die tipe goed waarmee ons nou worstel in die navorsing. En ek hoop is okay vir julle as ek vir julle 'n bietjie vertel van die goed waarmee ons ook worstel in die navorsing, dat julle ook agterkom ons sit nie net daar en tel tande nie. Yes. Mm.
wat is jouw take aan die hele beginsel van dat daar sekere politieke oorwegings agendas was in die toelating van sekere boeke? Ja. Ja. Ja, ek gaan nou daarby uitkom actually, ek gaan die vraag nou beantwoord, so as jy vasthou, gaan ons by hom kom, hoor, hou vas, ek gaan nou by hom kom, jy gaan sien. Ek wil gou vinnig net vir julle sê van die boeke wat amper uit was, Johannes, openbaring van Johannes, hy was amper nie in nie, baie kanonlyste wat hom nie insluit nie, hoor, dit was een van die boeke, wat dit toe nou gemaak het op die einde van die dag, maar byvoorbeeld ons daar's die gedagte is dat die openbaring van Petrus was net so populêr in die vroeë Christendom as die openbaring van Johannes. En partykeer selfs meer populêr in sekere tye en plekke. Maar Johannes is toe in en Petrus is toe uit. Brief van Judas. Meeste van die, kan ek gou vir julle sê, meeste tot vandag toe, die Syriese kanon van die Nuwe Testament, partijs kanons van die Syriese orthodoxe kerk, julle weet, jy kry ook 'n Syriese orthodoxe kerk, partijkanon lyste van die Syriese orthodoxe kerk sluit nog steeds nie hierdie boeke, vandag nog, in hulle Nuwe Testament in nie. Judas was nooit, is amper uit, maar is toe nou in. 2 Petrus, ook amper nie in nie, en 2 en 3 Johannes ook amper nie in nie. Okay. So dit is nogal interessant. Julle weet, Jakobus is amper uit in die tyd van Luther, nee. Het gesê, is 'n strooibrief. Okay. Hier kom ek nou by jou vraag, yes. Ja, ok, so dit is nou die selfe vraag, nee. Het ek om nou hier, waar het ek hierdie ding, ja, so dit, ek sê dit ook hier, dit het gegaan oor watter boeke die eerste christelike gemeenskappe gelees het. Dit is wat ek eintlik dalk bietjie meer oor moes praat. So om julle vraag te beantwoord, dit was nie 'n geval soos wat jy dikwels in die Da Vinci Code, kyk, die Da Vinci Code is 'n baie goeie boek, is 'n baie goeie fiksie, maar dis wat het is, dis fiksie. En Dan Brown sal vir jou sê, dis fiksie, jy weet. Mense wat waarheid in hierdie goed probeer insien. Kyk, een probleem van ou Baard, nee, en ek ken nou vir Baard Irma, nee. Hy is een goeie scholar, maar hy hou van sensationalisme, hoor. En weet jy, hy het sy vingers lelik verbrand met die Judas Evangelie. Irma het moes baie lang werk om sy reputasie terug te kry, want hy het 'n baie groot blunder gemaak met die Judas Evangelie. Hy het ingejaag op die ding, en hy het eintlik niks geweet van dit nie, en hy het baie sensationele uitsprake gemaak, en dit het ook bietjie gegaan oor hierdie vraag wat julle vra. Dit het nie neergekom op 'n klomp ringkoppe wat om 'n tafel sit en sê, hierdie boek is in, hierdie boek is uit, hierdie boek is in, hierdie boek is uit nie. Dit het nie. Soos ek nou net vir jou gesê het, die formatie van die Nuwe Testament kanon het oor 'n tydperk van eeuwe gebeur, tot na Konstantin, ek meen, na Konstantin, amper 300 jaar na Konstantin is daar nog steeds bietjie onsekerheid. Ek meen, wanneer Hieronymus in die 4de eeuw die Bybel na Latijn toe vertaal, sê hy nog vir ons, daar's probleme, selfs met van die Ou Testament boeke en goed. Wat ons dink is, dit het regtig gegaan oor wat was die boeke wat in die gemeenskappe gelees was reeds. En toe hulle by mekaar kom by plekke, so, by vergaderings en konsilies soos Nicea, was die biskoppe verteenwoordigers van gemeenskappe. Dit is waar. En daar kry ons 'n sin van die boeke wat uiteindelik in die kanon sou verskyn. Daar was politieke oorwegings, natuurlik was daar, want godsdienst en politiek in die antieke tyd was nie twee aparte goed nie. So daar was politieke oorwegings gewees, absoluut. Ek meen, die gnostiese geskrifte was uitgesluit, want dit was gesien as ketterij. En dit was nie 'n gnostiese keizer wat geheers het nie, dit was 'n proto-orthodoxe keizer. So ja, daar is inderdaad politiek betrokke gewees by wat is in en wat is uit in terme van daai goed. In terme van wie word beskou as 'n ketter en wie nie.
Want jy weet, ketterij, dwaalleer is 'n kwestie van perspektief. Nee. Ek meen, ek kom uit die AGS, uit die Pinksterkerk uit. Hoeveel dekades gelede sou NG, sou die NG kerk gesê het, ons is 'n sekte, jy weet, en ek... dit was 'n baie meer organiese proses gewees, dink ons. Ons is nie helemaal seker hoe dit eintlik gebeur het nie. Jy weet, enige geskiedkundige reconstructie hiervan is maar gebaseer op veralgemening. Nee. Maar as ons kyk na die kanonlyste, dan sien ons dit het stelselmatig oor 'n lang tyd gebeur en in verskillende gebiede is verskillende trends gewees in wat in en wat uit was. Wat vir ons sê, ja, dit was politiek, maar dit was mikropolitiek. Dit was nie 'n keiser en 'n klomp magtige biskoppe daarbo wat gesê het, dis in en dis uit nie. Dit is nie so eenvoudig nie. Konstantyn het eintlik nie geweet wat aangaan in die kerk nie. Jy weet, nie op daai vlak nie. Ons wonder partykeer hoeveel Konstantyn eintlik geweet het van die Christendom. Daar's groot vrae en debatte. Bekering is 'n komplekse term weer eens in die antieke tyd. Jy weet, en daar's nou interessante nuwe boeke geskryf oor die konsep van bekering in die antieke tyd, ancient conversion. En antieke bekering was 'n politieke ding, inderdaad. Het Konstantyn 'n geestelike ervaring gehad? Ons weet nie. Maar iets moes toch gebeur het dat hy so lank, ek meen die ander vraag wat jy ook moet vra is, hoekom sal hy 'n obskure godsdienst omskielik so tikkel? Nou ons weet, Orosius, een van sy generale, was 'n Christen en hy het moontlik al die sade begin plant vir dit. Ja, kyk, dit het eers nie met Konstantyn gebeur nie, hoor. Die kerk het nie, ons tyd is verby, die kerk het nie staat geword. Konstantyn het die kerk nie, die Christendom het nie die staatsgodsdienst geword in die tyd van Konstantyn. Dit is 'n foutiewe aanname. Dit het die favored religion geword, die begunstigde godsdienst geword. En begunstigde bedoel ek in die finansiële sin van die woord ook. Hulle was vrygestel van sekere belastings, hulle kon geboue verniet kry. So Konstantyn het baie voordele en gunste gedoen, maar die Griekse tempels het nog nie toegemaak nie, alhoewel hulle die druk begin voel. Dis eintlik eers in die tyd van, waar jy sou wil gaan kyk, is in die tyd van Theodosius, in die jaar 380, was eintlik toe daar baie groot skuif gekom het, en ons dink dat dit was keizer Theodosius, onder die invloed van die biskop Ambrosius, het jy al gehoor van Ambrosius, Ambrose, een baie, baie invloedryke biskop, baie, baie machtige ou, superryk, super slim, rechtsgeleerde, baie invloed, hierdie ou, net om af te sluit, jy weet, Ambrosius, nee, het soveel mag gehad, dat toe keizer, die keizer Theodosius, daar was 'n opstand in een van die klein Romeinse dorpe in, ergens in Turkije of Griekenland, ek kan nie die dorpie onthou nie. En toe wat Theodosius doen is, hy doen wat die Romeine altyd doen, soos ek laasweek gesê het, stuur troepe in en maak almal dood. Ambrosius hoor, hy doen dit. Theodosius gaan na Milaan toe om te gaan aanbid by die kerk. Julle weet, hierdie kerk het 'n spesiale deur gehad vir die keizer. Het julle dit geweet? Het julle dit al gesien as jy Italië toe gaan? Die kerk het 3 deure. 'N deur hier, 'n deur hier en 'n groot deur in die middel. Die groot deur in die middel was altyd toe, behalwe as die keizer gekom het. En op die dag kom die keizer daar in Milaan aan. En hy wil kerk toe kom, hy wil gaan nagmaal doen. En hy kom maar aan en hy sien die deur is toe.
en Ambrosius staan voor die deur. En jy weet, dus Ambrosius kyk so af op die keizer. Nou, nie, dis die keizer hierdie, nee. Ek meen, net so, Ambrosius sê vir hom, jy sit nie jou voete in hierdie kerk, voor jy nie gaan en boete doen vir die bloed wat jy, vir die bloed wat op jou hande is, van daai mense nie. Nou, boetedoening, dis nie net om te gaan sit in die hoekie en dink oor wat jy gedoen het nie. Boetedoening was 'n verskriklike ding gewees. Jy het in 'n gaga plek in die kerk gesit, jy moes vuil, jy kon nie bad nie, jy moes vuil klere gedraai, dit was 'n verskriklike ding. Ambrosius sit die keizer amper soos onder sensuur, en hy doen, en hy sê, jy, en eers dan kan jy nagmaal gebruik, en Ambrosius het dit reggekry. Dit sê vir jou hoe magtig hierdie biskoppe was, vir alle ouse is Ambrosius, en hy het waarskynlik, hy en mense soos hy, het ook 'n groot rol, hierdie ons noem hulle die super elite biskoppe, het waarskynlik 'n baie groot rol gehad om die Christendom die staatsgodsdienst te maak, maar in Constantijnse tyd het hy dit nog nie gehad nie. Tyd is verby, ek is oor die tyd, is julle skuld weer eens, ek is baie jammer. Ons het nie by gebed, Willem gaan baie kwaad raak, want hy wil by die diedagai uitkom, dis regtig hulle skuld. Jy moet regtig vir hulle onder sensuur sit. Maar ek beloof julle, ek gaan waarskynlik die uitleg van die kursus bietjie moet aanpas. Want, maar die gesprek is vir my belangrik. So ons gaan waarskynlik bietjie stadiger deur die goed gaan. So, okay, volgende week sal ons net vinnig klaarmaak met die interpretatie, want ek het lekker tekste wat ek vir julle wil lees daar, oor hoe hulle nou actually begin die skrif gelees het, en oor gebed, ek het baie mooi tekste, beautiful tekste oor gebed, en vas in die vroeë kerk, en ook oor die diedagai wat ons bietjie saam gaan lees, waar jy ook bietjie gaan sien hoe hierdie gebruik uitgekom het, maar ons sal dan nou volgende week verder gaan met dit, en dan ook die ander temas aanspreek.